Ek weet nie wanneer het ons begin nie, en ek weet nie wanneer hy ons op nie. Dit lyk vir my wanneer ons laaste asem uitblaas. Maar ons lieg vir onsself. Ons lieg vir onsself. Ek wil jy met vir my kyk. Jy lieg vir jouself. En voor jy aanstoot neem, en baie skuldig voel nou, of sê, wie denk jy is jy, Hannes? Want ek is 'n eerlike mens. En ek lieg definitief vir myself. En want het is makkeliker om te weet as ek vir iemand anders lieg. Het is moeilik om te weet dat ek vir myself lieg, maar ek lieg vir myself, ek is 'n eerlike mens. As jy dit vanoggend sê, dat jy klaar vir jouself gelieg, en dan gaan vir jou vanoggend dit bewys, op 'n paar maniere. En daar is groot gevare in dit. Ons lieg vir onsself. So ek weet nie wanneer het ons begin nie, en ek weet nie wanneer hou ek op nie. Maar ek hoop is voor ons laaste asem uitblaas. Ons noem het dit nie lieg nie. Ons noem het redes of verskonings. Want ek wil graag 'n redelike mens wees. Want ek het al onredelike mense in my lewe ontmoet. Ek wil gee 'n voorbeeld. Jy gaan baie van hierdie voorbeelde vanoggend wees. Jy gaan werk toe en jy kom laat. So onmiddellik beleef jy, okay, ek is verkeerd. Wat is jou rede? Verkeer. Daaroggend was jy verkeer nogal wild. Okay, maar kom ons gaan in detail terug. Toe jou wekker 6:00 afgaan, wel, vir die van julle wat 6:00 opstaan, imagine jouself, nee, jy staan al 6:00 op. Jy weet, ek weet, baie van ons staan al baie vroeg op, maar 6:00, ek het nog so 10 minute om gesnoes, en toe het ek opgestaan, toe hulle toe gegaan, ek het so bykie besig geraak op my sociale media, net so bykie gekyk, boodskapies deurgaan, toe raak ek met iets besig op die huis, en ek kyk op my horlosie en ek dacht, as ek nie nou ry nie, is ek laat vir werk. So daar was precies genoeg tyd om nog by tyds te wees. En jy ry en toe is al verkeer. Kom by die werk, hoe is jy laat? Nee, verkeer. Is die verkeer die enigste rede? Dit is wel 'n regte rede, maar dit is nie die hele waarheid nie, dit is die helfte van die waarheid. Wat beteken, 'n halwe waarheid is eintlik 'n leuen. Het jy vir jouself gelieg? Hoekom doen ons dit? Hoekom vertel ek nie die hele story nie? Hoekom sê ek nie, weet wat, as ek nie dit en nie dit en nie dit gedoen, so ek nie, ook nie laat gewees het nie, ek sou dalk meer ontspanne gewees het, ek sou dalk 5 minute vroeër gery het. Hoekom doen ons dit nie? Daar was baie redes hoekom ons dit nie doen nie. Dis te konfronterend. Dis te konfronterend. Ons het altyd 'n rede. Ons moet die skaal balanseer in ons lewe wanneer ons ongemaklik voel. En ons doen dit altyd. En die eerste plek waartoe ek gaan is, ek gee 'n verskoning. Maar dis eintlik 'n lieg wat jy gekamoufleer het as 'n verskoning, wat jy kamoufleer later as 'n rede, en dan word dit 'n want. Ek doen dit want. Dis hoe dit is. Dis hoe ons lewe werk. Ons moet dit doen. Die rede hoekom ek altyd kwaad is want mense doen nie wat hulle sê hulle moet doen nie. En ek betaal vir dienste en ek kry nie dienste nie. En ek maak 'n ooreenkoms en mense bly nie by hulle ooreenkoms nie. Die rede hoekom ek my finansies so bestuur is want dit is nodig. Ek moet dit doen. Die rede hoekom ek altyd laat is ek het 3 kinders en hulle saam ons nou besluit om 'n vuil doek te hê net wanneer ek wil ry. Of hulle wil vinnig iets eet, dan moet ek eers vir hulle kos gee. Dis die rede hoekom ek laat is. Die rede hoekom ek te veel, vul jy die blank in. En onthou, jy mag nie vir iemand anders hulle blank invul nie, hoor? Hou op om jou lewensmaat te stamp. Die rede hoekom ek te veel, eet, drink, werk. Die rede hoekom ek te min, tyd spandeer saam met my kinders. Jy het altyd iets wat jy daar invul. En kom ek sê vanoggend vir jou, daar's 'n rede vir jou rede wat jy daar invul. Daar's 'n regte rede. 'n Regte rede. Maar die probleem is, ons weet nie wat daai regte rede is nie. En die ander probleem is, ons weet wat dit is, maar dit is te konfronterend. Dis te moeilik om te herken. Voorbeeld. Hoekom is jy laat by die werk? My selfdissipline is baie swak. Ek het nie vreeslik selfbeheersing nie. O, krisis, ek kan nie met daai verskoning by die werk aankom nie. Dit klink of ek hulp nodig het. Dis bietjie konfronterend en nou moet ek erken ek het 'n tekort. Hoekom sal ek dit sê? Ek sal nie dit sê nie. Dis te wild. Ek kan nie dit sê nie. Want is te konfronterend. Ek wil graag vir julle hier op 'n ander paar ander voorbeelde gebruik. Weet julle wat doen ons met ons kinders? Ek wag dat ek nie daai voorbeeld nou gebruik nie. Ek sal hom nou gebruik. Maar
Die andere kant van die ding is, jy weet dalk nie dat jy 'n swak selfbeheersing nie. Want jy het nie genoeg inligting daaroor nie, of jy het nog nie genoeg dit ondersoek in jou lewe nie, dat dit ek is wat te min selfbeheersing het nie. Maar ons erken nie sommer regtig hoekom ons vir onsself lieg nie. Juist van die idee, ek gaan vervolgend vir jou 'n paar redes gee hoekom jy vir jouself lieg. Is dit te konfronterend? Of jy lieg want jy weet nie wat die waarheid is nie. Jy weet net nie. Jy spandeer nie genoeg tyd daaraan nie. Jy vind net nooit uit nie. En dis hoekom ons vir onsself lieg, een van die redes. In elk geval, soos ek gesê het, ons noem ons leens verskonings. Ons maak verskonings en dis dodelik. Dis eintlik om vir onsself te lieg. En dis eintlik glad nie goed vir jou nie. Om te lieg vir jouself is dodelik. En ons almal sien dit in ander mense raak. Ons sien hoe lieg ander mense. En die feit dat jy dit in hulle kan raak sien is nog 'n rede dat jy dit ook doen, want jy is ook 'n mens. Ons almal doen dit. Ons almal doen dit. En die gevaar van verskonings is dit rig kansse in jou lewe op. Ek het julle verduidelik, hierdie is soos 'n verdedigingsmuur. Maar ek gaan vandag so 'n stapie verder gaan en vir jou verduidelik hoe erg is hierdie muur. 'N Verdedig hierdie muur bou jy jouself compleet toe, sonder vensters, sonder deure. Dat jy letterlik nie perspektief meer het nie. Al wat se lewe jy ken is jou lewe en hoe jou lewe werk. En dan loop jy in goed vas wat nie in jou prentjie pas nie, dan verloor jy perspektief. Dan het jy nie meer duidelikheid nie en jy is nie seker hoekom hierdie goed met jou gebeur nie. Maar jy het jouself toegebou in jou eie donker gat. En jy kom nie daar uit nie. Jy ploeter in die donker rond. En die probleem wat jy is, jy is geïsoleer. Jy ontwikkel nie. Jy groei nie. Jy mis geleenthede wat die Here jou kant langs kom. Want jy het jouself toegebou met al jou redes en jou verskonings, wat eintlik leens is wat gekamoufleer is. Dit hou jou vas daar waar jy sit. En jy verdedig net jouself die hele tyd. En toe vra ons hierdie vraag in hierdie reeks, is dit moontlik dat sommige van jou redes net verskonings is? Nou ek het hierdie eerste twee sondae gevra en vir jou gesê, is dit moontlik dat enige van jou redes net verskonings is? As jy nou nog nie ja gesê het vir jouself nie, dan wil ek nou vanoggend vir jou sê die antwoord is ja. Hy is vir ons allemaal ja, hy is vir my ja, hy is vir jou ja, hy is vir ons allemaal ja. Ons redes is verskonings. En jy moet ten minste bereid wees om hierdie aan jouself te erken vir twee redes. Want die wêreld om jou sien dit en jy dink hulle doen nie. Hulle het net besluit, ons kan dit nie vir jou sê nie, jy's as gevolg van die manier hoe jy reageer as ek dit vir jou sê. En nommer twee, jy maak geen verskil in die wêreld, solank jy daai verskonings die hele tyd voorhou nie. 'N Mens wat verskonings maak, kan nie 'n verskil maak nie. Jy dink dalk jy doen, maar jy is nie so effektief as wat jy kan wees nie. So jy het nodig om hierdie vir jouself eerlik te antwoord. Hoekom praat ons hier oor in die kerk? Want jou vermoë om Jesus te volg hang af van die skanse wat jy oprig, van hierdie mure wat jy bou. Jou vermoë om Jesus te volg hang af van hoe baie verskonings jy maak. Jy kan jou verskoning jou koning van jou lewe maak. As jou verskoning jou toegebou het, gaan jy nêrens heen nie. Hy sê vir jou, waar sit jy, wat eet jy, wat ry jy, wat doen jy die res van jou lewe? Hy word jou koning, hy sit op die troon van jou lewe. Jou verskoning. En dit kompeteer teen jou verhouding met die Here. En die Here staan aan die buitekant en hy nooi jou daar uit. En hy hou nooit op nie. Hy hou nooit op nie. En laas week het ons hierdie gesê, Jesus sal nie jou gevoelens spaar om jou vry te kry van jou verskoning. En ek het dit vir julle gewys. Ek het laas week vir julle gewys, Jesus het net die Jesus ding gedoen, of Jesus liefde ding gedoen, toe dit gekom het by verskonings. Op drie, daar is baie plek, ons gaan vanoggend weer daarna kyk. Maar Jesus spaar nie jou gevoelens nie. Want hy weet wie hy jou gemaak het om te wees, en hy sien al jou potensiaal, en hy weet waartoe kan jy gaan met jou lewe. Hy staan in die buitenkant en hy sien 'n duidelike prentjie en jy is vasgevang in jou wêreld. Want jy het jouself toegemaak met al jou verskonings en jou redes. En hy roep jou en hy sê vir jou, kom uit. En hy gaan vir jou sê, soos ek baie keer met my kinders in die oggend praat, klim nou daai bed uit en trek aan en eet, dat ons kan ry. Hy gaan dit ook met jou doen. Want hy is vir jou lief nes jy is. En hy aanvaar jou wanneer jy na hom toe kom, net soos jy is. Maar hy los jou nie waar jy is nie. Hy is te lief om jou te los waar jy is. En dis wie hy is. Dis 'n intense liefde in 'n omgee vir jou. En dis wie God is. So volgende wil ek bietjie meer praat oor hierdie konsep van selfbedrog. Niks anders as lieg vir jouself nie. Selfbedrog beteken ek bedrieg myself. Ek verraai myself. Hoeveel keer in 'n dag doen ons dit? En hoe baie doen ons dit? Hoekom gebeur dit? Hier's nog 'n rede. Ek het al klaar vir julle redes gegee, maar hier's nog 'n rede hoekom ons selfbedrog doen. En hier is hoe kinders gerede. Selfgedrog gebeur wanneer ons angs wil verminder.
En jy mag dalk dink as ek volgens sê angst wil verminder, Hannes, ek lei nie aan angst nie. Ek dink hulle, die ouens wat aan angst lei, het dit baie erger. Ek praat van ons allemaal beleef elke dag een mate van angst. Ek sê nie jy lei aan angst nie, ons allemaal beleef angst. En jy beleef het, dit is nie een goeie of een slechte ding nie, dit gebeur net. Jy kan een oproep kry en goeie nuus kry en jy word iewersheen genooi en in die oomblik is jy bietjie angstig. Of jy kan een oproep kry en een slechte nuus en in die oomblik is jy bietjie angstig en dan wil jy dit verminder. Voorbeeld, nou kan ek daai voorbeeld gebruik. Ons as ouers doen dit die hele tyd met ons kinders. My kind hardloop daar en hy val. En die eerste gedachte, en hy, jy het gehoor hoe val hy. En jy weet, hier kom het nou. Wat doen ons? Ons verminder sy angst. Ons verminder sy belewenis. Jy is okay. Moenie worry nie. Jy is okay. Ons doen dit die hele tyd met onsself. Jy kry 'n oproep. Jy moet jou kind kom haal by die skool. Ook angst. Eerste reaksie wat jy het. O, wat het nou gebeur? En hoe verminder ons ons angst? Ons verminder ons angst deur ons waarneming te verdraai. So jy het so pas waargeneem dat ek is laat vir werk. Wat is die verskoning? My waarneming is eintlik, ek het 10 minute later geslaap, ek het te lang gesocial media, ek het nog iets anders gedoen voor ek werk toe gery het, wat ek nie moes eintlik gedoen het nie. En toe is die verkeer ook daar. Maar my waarneming is nou net die verkeer. Ek verdraai dit so bietjie om het ligter te laat klink. En luister, daai verskoning wat jy aanbied, is nie vir die baas wat het moet hoor nie. Dit is jouself wat het moet hoor. Want jy gaan nie vanaand slaap as jy weet jy lieg die hele tyd vir jouself nie. Jy verdraai dit vir jou eie onthalwe. Dis hoekom jy dit doen. Dames, jy word genooi vir 'n funksie. Die eerste gedachte wat in jou kop opkom is, okay, vergewe my as ek verkeerd is, ek dink jy soos 'n vrou nie. Eerste gedachte wat in jou kop opkom is, okay, hoe laat en waar? Ek is nogal excited. Wie's daar? Wat gaan ek aantrek? O, krisis, ek het niks om aan te trek nie. Dan hoor jy wie's daar en denk jy, weet nie meer of ek wil gaan nie. Jy verdraai die waarneming om jou angst te verminder. Jy kan so ver gaan om vir jou self te sê om jou angst te verminder. Wie weet, ek gaan nie meer nie. Jy kan daar aan toe gaan. Dis hoe ver jy kan gaan. Maar dis wat ons koppe doen, want ons beleef angst en ons wil die waarneming verdraai, sodat ons op 'n plek kan kom waar ons weer kan net voel, okay, ek ontspan, okay, ek ontspan. Mans, jy lê in die bed. En jou kind huil jou wakker, vir die wat het nog kan onthou, en dan vir die wat nou daar is, jy weet precies waarvan ek praat. Jou kind huil jou wakker. In hy oomlik skrik jy wakker en jy beleef angst. Want wie wil nou opstaan, ek is doodmoeg, ek het hard gewerk. Dis eintlik my vrou se beurt. Of jy het dalk 'n deal, sy doen het. Want die kinders wil nie by jou aan borsvoet in die nag nie, jy weet. Maar in elk geval. En jy skrik wakker, maar sy skrik nie wakker in hy oomblik. En jy beleef angst en nou moet jy opstaan, maar jy wil nie hierdie ding doen van opstaan nie. En jy dink, gaan sy nou opstaan? Nou verander jy jou waarneming. Jy, ek werk hard vir hierdie huis. Ek dink my vrou ignoreer hierdie. Kan jy sien hoe verdraai jy jou waarneming om jou angst bietjie te verminder? Want dis hoekom ons onsself lieg. Dis 'n sielkundige rede. Ons doen hierdie vanself, mense. Dit kom natuurlik. Jy doen dit nie intentioneel nie. Jy doen dit vir twee redes. Want ek weet nie van beter nie, of ek kan nie sê ek is lui nie, want is te konfronterend. En ek kan aangaan. Hierdie bank wil nie my finansiering goedkeer nie, en die lewe is nou so swaar. Hierdie banke gee nie meer om vir mense nie. Die lewe is nou so taf. Ek weet nie meer of ek kan sien vir die lewe nie. Ons verdraai ons waarneming. Ons beleef angst, ons verdraai die waarneming, en dan lieg ons vir onsself. En dan glo ons dit vir die waarheid. En ons vertel dit oor vir ander mense, en ons dink in ons wilste drome, ons kan hulle ook bedrieg, soos ons onsself bedrieg. Maar hulle sien reg deur dit. Reg deur dit. Almal sien deur dit. Ons is almal daar. Niemand is nie hier nie. Ons ploeter soveel keer net in die donker rond. Ons sien hierdie by mense. En dink ons myself, hierdie moes al met jou gebeur het. Ja, daai mense gaan seker, hulle kan net hulle self blameer vir hulle lewe. Jy moes dit seker al iewers in jou lewe gesien het.
Daai ou moenie iemand anders beskuldig vir sy kinders nie. Daai ou moenie iemand anders beskuldig vir sy finansiële toestand nie. Ons sien baie keer deur mense en hoe hulle dit doen. En dieselfde geld vir my en jou. En as jy met daai mense in 'n verhouding staan, dan gaan jy in daai verhouding, dan sê jy hulle daarvan. En wie wat doen hulle? Hulle herinner jou aan hulle mure. Verskonings. Kyk hierso, dis die redes. Hulle gee net hierdie redes en hierdie redes. Nou ek is 'n mens en ek is jammer. Maar ek bly nie te lank buite 'n muur staan nie. Ek beweeg aan na 'n volgende persoon toe. Maar weet jy hoe lieflik en hoe wonderlik is die Here? Hat hy nooit sal aanbeweeg van jou af nie. Hy sal vir jou iemand volgende stuur om jou te kom haal daar uit donker gat uit. Hy sien jou nooit daar los nie. Net soos hy dit met my doen, elke dag van my lewe. Hy los my nie. Gaan hy jou nie los nie. Wat moet ons doen? Hoe gaan ons loskom van hierdie lieg vir onsself in ons lewe af? Was net een ou wat ooit op die aardbol geleef het wat 'n antwoord hiervoor gehad het. Sy naam is Jesus en hulle het hom gekruisig omdat hy 'n antwoord gebring het. Omdat hy gesê het ek weet wat moet gebeur. Johannes 8, as jy dit nie hierdie week gelees het nie, vertel 'n storie van Jesus wat weer met 'n skare om hom staan en hy praat met hierdie skare en in sy skare is daar Romeinse soldate en daar's fariseërs en sariseërs en skrifgeleerdes, almal van die kerk en daar's tollenaars en sondaars en heidene. Almal staan daar en Jesus het wonderwerke gedoen en hy preek vir hierdie ouens en hy's besig om met hulle te praat en die volgende oomblik sê hy: "Ek is die lig vir die wêreld." Jy moet hierdie mooi verstaan. Ek is die lig vir die wêreld. Dit is vergaande vir 'n mens om dit te sê. En onthou, daai tyd was Jesus net vir hulle 'n mens. Dis so goed soos ek staan vanoggend hier by julle en ons almal het nood en ons almal gaan deur probleme en ons almal het issues en ek kom staan hier voor julle almal en ek sê vir julle: "Ek is die lig vir die wêreld." Jy gaan in krisis, jy dink baie van jouself. Wie dink jy is jy? En dis presies wat hulle met Jesus gedoen het. Daai skrif sê ook dat daar's geen lig in die wêreld nie totdat Jesus opgedaag het. Daar's geen lig in die wêreld nie voor Jesus opdaag in jou lewe nie. Ons ploeter in die donker rond, ons het onsself toegebou. En ons nie lig in ons wêrelde nie. Dis wat daai skrif ook sê. So dis die enigste ding wat lig in my lewe inbring. Nee, maar ek maak wyse besluite en ek lieg nie. In wie se naam? En waar kom daai wyse besluite vandaan? Jy is nog steeds in die donker. Ek is die lig van die wêreld, sê Jesus. En toe sê hy: "Wie my volg, sal nooit in die duisternis lewe nie, maar sal die lig hê wat lewe gee." Alho, Jesus het presies geweet wat dink die mense om hom. Hy het presies geweet hoe lieg hulle vir hulself. Hy het geweet hoe bedrieg en hoe verraai hulle hulle self. Hy het geweet hoe hou hulle hulle self terug in die lewe, want leens hou 'n mens terug. Hy het geweet. Dis hoekom hy gesê het: "Ek is die lig vir die wêreld." En hoe kom ek uit dit uit? Hy sê: "Wie my volg." Nou wat beteken volg? Ons het altyd follow the leader gespeel op skool. Simon Says, een ou loop voor, almal loop agter hom, een ou ry voor met sy fiets, almal ry agter hom met sy fiets. As hy daar oor ramp, ramp jy daar oor. As hy daar spring, dan spring jy daar. As hy daar kruip, dan kruip jy daar. Dis presies wat dit beteken. En jy moes hoor wat hy sê en dan moes jy dit doen. Daar's 'n as daar staan wie my volg, dan praat dit van hoor en doen. Hoor en doen. Dis wat volg beteken. Hoor wat Jesus sê en doen wat Jesus sê. Want ek hoor die meeste van die tyd in die dag my eie gedagtes en my eie kop en ek het my waarneming wat vir my al my inligting gee waarna ek luister. En ek luister eerder daarna as na sy stem. My waarneming. En daar's 'n verskil tussen hoor en luister. Julle het dit al baie gehoor. En ons sê altyd om te hoor is om vir iemand terug te sê wat hy vir jou gesê het, so hy het dit gehoor. En om te luister is jy het gehoor maar jy verstaan ook. Dis nie luister nie. Luister is nie hoor en verstaan nie. Luister is hoor en doen. As ek vir my kind 'n opdrag by die huis gee en ek sê verduidelik hom presies hoe om dit te doen en ek kom by die huis en hy het dit presies so gedoen, dan weet ek hy het vir my geluister. Luister is hoor en doen. Dis wat luister is. Dis nie verstaan nie, dis doen. Hoor en doen. As ek val in die lieder gespeel het, hoe die ou wat gelei het geweet, ek het geluister want ek het gedoen wat hy gedoen het. Dis hoe hy geweet het. Wie my volg,
Wie finansies bestuur soos ek hulle vertel om het te doen. Wie huwelike doen soos ek hulle vertel om het te doen. Wie werk soos ek hulle vertel om te doen. Wie bekeer soos ek hulle vertel om te bekeer. Hulle volg my. En jy het nodig om my te volg. Sal nooit in duisternis lewe nie, maar sal die lig hê wat lewe gee. Jy sal uit jou donker gat uitgehaal word. Wat Jesus hierso sê is, dit is oulik om bewonderaars te hê. Dit is oulik dat mense dink ek is die lig van die wêreld. Dit is oulik dat mense sê hulle glo in my. Maar dit is nie Christenskap nie. Hoor my vanoggend. Ons sê altyd, dit is waartoe ons Christenskap gevat het. Jy moet net jou hand op sê en sê ek glo in die Here en dan het ek nou 'n verhouding in die Here en prys die Here dan gaan ek hemel toe. Want dis al waar ek wil wees, ek is bang vir die hel. Dis nie Christenskap nie. Dit het niks met Christenskap uit te waai nie. Dit was nooit die Here se plan nie. Hierdie is 'n voorwaardelike opdrag. Hy kies jou en hy sê, onvoorwaardelik is jy myne en ek wil jou hê en ek sal by jou bly staan. Maar is voorwaardelik of daar vordering in jou lewe gaan wees en of jy uit jou donker uit gaan kom. Dis voorwaardelik, jy moet my begin volg. Nie net in my glo nie, al Jesus se disippels is beskuldig as klein gelowiges. Jesus het tot vir hulle gesê, julle gaan weghardloop wanneer hulle my gaan kruisig. En hulle het, want hulle het nog nie geglo as die seun van God nie. Hulle het dit geglo na sy opstanding. Want hulle het heeltemal 'n gedaanteverwisseling gehad nadat Jesus uit die dood het opgestaan het. Wat ek vanoggend vir jou wil sê is, daar's niks fout met glo nie. Maar moenie al die klem op glo sit nie. Sit die klem op volg. Want as jy hom gaan volg, gaan jy in elk geval tot geloof kom. Hy sal jou oortuig. Hy sal jou oortuig. Niemand het Jesus geglo op hierdie stadium. Die disippels het elke dag net agter hom aangeloop en hom gevolg. En hy sê, wie my volg, sal nooit in duisternis lewe nie, maar sal die lig hê wat lewe gee. Nou, imagine yourself in daai gehoor in wat omstaan, het niks gehou van wat Jesus sopas gesê het nie, wie dink hy is hy? En hier kom hulle met 'n verskoning, kom hulle met 'n story. En Moses se wet, moes jy altyd as jy 'n verklaring of 'n uitlating gemaak het, moes jy ten minste 'n getuie aan jou sy gehad het om dit te bevestig. En as jy nie daai getuie in jou sy gehad het nie, dan het niks beteken nie. So al die Jode het dit geglo. En toe tune hulle reguit vir Jesus. Want nou dink hulle aan maniere om weg te kom van dit wat hy besig is om hulle aan voor te stel. Hulle dink aan verskonings. En hulle bied 'n verskoning aan. Hulle sê vir hom, jy getuig oor jouself en jou getuienis en jou getuienis is dus nie geldig nie. Jy praat net van jouself alleen. Verskoning. En Jesus antwoord hulle toe. Hy sê, ons is twee. My Vader en myself. Maar hulle het nog steeds nie verstaan waarvan hy praat nie. My Vader en myself, hy getuig namens my wie ek is. Wat vir my en jou beteken, God getuig namens my en jou, dat ons sy kind is. Hy sê, hy getuig namens my. In elk geval, die story gaan toe nou aan, en hulle skop die hele tyd teen Jesus, en naderhand sê Jesus vir hulle hierdie woorde. Hy sê, jy kan die hele story gaan lees, ons het nie al die tyd vanoggend om hele Johannes 8 deur te werk, maar hy sê later vir hulle, as julle aan my woorde getrou bly, die woorde wat uit my mond uitkom, hoor en doen getrou bly, is julle waarlik my disippels, dan eers volg julle my. Dis 'n voorwaardelike ding om vry te kom van jou leuns en die mure wat jy om jou gebou het. Dis 'n voorwaardelike ding om eintlik in die lig te lewe in hierdie wêreld. Praat nie van eendag nie, praat van nou. Ons, ek kan nie dit genoeg vir mense sê nie. Ek volg nie Jesus omdat ek bang is vir die hel nie. Ek volg Jesus want ek het agtergekom, as ek die besluit te maak, maak ek droog. Ek het leiding nodig. Ek het iemand nodig wat vir my kan sê, hoe gaan ek uit my gat uitkom, wat ek myself in toegebou het. Ek het leiding nodig in hierdie wêreld wat so wreed is. As jy aan my woorde getrou is, is jy waarlik my disippels sê Jesus. En hy sê toe, dan sal jy die waarheid ken. En dis die probleem waarmee ons sit, nê? Hoekom weet ons nie ons lieg vir onsself nie? Want ons ken nie die waarheid nie. Ons weet nie altyd wat sê die Here nie. Ons doen nie eers die moeite om uit te vind wat sê hy nie. So ek sal nie eers alleen in my eie lewe kan identifiseer nie. Dan sal jy die waarheid ken. En die waarheid sê jy vry maak. Vry van al die goed wat jy dink realiteit en waarheid in jou lewe is. Vry daarvan. Dan sal jy die waarheid ken. Dan sal jy bereid wees om te sê, Here,
Ek het U nodig, ek besef het elke dag al hoe meer en al hoe meer en al hoe meer. Ons is nooit geskape om onszelf te lei nie. God het ons gemaakt om afhankelijk van hom te wees, hy wil ons lei. Dis hoe hy ons geskape het, dit is wie ons is. Dis hoe kom as ons onszelf lei, kom ons op hierdie plek en ons voel net nie vervuld in die lewe nie. En die lewe voel net vir my te veel. In elk geval, ja, ons het na Jesus luister, soek dan nou nog een verskoning. Want ons kan net nie hiervan hou nie, ons kan nie hou van hierdie lering wat Jesus ons hier gee nie. En kyk wat sê hulle, en hier is een baie goeie bewys van hoe hulle toe nou vir hulle self lieg. Hier is nou die slim mense van die tyd gewees. Hulle sê, ons is die nageslag van Abraham, en was nog nooit iemand sy slawe nie. Hoe kan jy sê, julle sal vry word? Hulle sê dit, terwyl die Romeine hulle onderdruk. Heiriglik. Die Perse het hulle in Babylonie as slawe gehad vir 400 jaar. Die Babyloniërs het hulle gehad. Die Egiptenare het hulle as slawe gehad. Al die Jode. Hulle staan by Jesus en hulle sê vir hom dit, want dit is hoe hulle waarneming verdraai het, omdat hulle angst beleef het. Ons was nog nooit iemand se slawe nie. Hoe kan jy sê, julle sal vry word? Waarin is ons dan vasgevang? Aan wie is ons vasgevang? Natuurlijk het Jesus nou weer een baie skerp antwoord gehad. Ek dink hy was die briljantste leraar wat hy ooit was. Hy sê vir hulle, dit verseker ek julle. Elkeen wat sonde doen is een slaaf van die sonde. Ok, nou hier moet ek so bietjie context gee, soos bietjie theologie. Maar daar is twee definities vir sonde in ons Bybel. Daar is die oud-testamentiese, eindelijk die alles voor Jesus' kruis definitie vir sonde, en daar is alles definitie na Jesus' kruis vir sonde. Het is baie eenvoudig om te verstaan. Daar was in Moses' wet min of meer 613 wette wat God gegee het, en as jy enige een van die wette oortreed, het jy gesondig. En dis daai 613. Nou in hierdie context is Jesus nog een eentje van sy kruisgang af. So hy praat van die wette. Hy het nog nie vir ons een nieuwe gebod gegee, wat vandag sonde is nie, wat ek nou vir julle gaan gee. Die nieuwe gebod was, net voor hy kruis toe, sê, ek geef vir julle een nieuwe gebod, hey mense lief soos ek julle lief het. So na die kruis beteken sonde, om nie mense lief te hê soos hy my lief het nie. Voor die kruis beteken sonde, alles wat ek verkeerd doen teenoor die wet. Nou as jy iemand lief het, gaan jy in elk geval nie as die wet oortree nie. So tussen my en jou, maar in elk geval, hy sê vir hulle elkeen, nou daar was op daai stadium geen mens op die aarde wat nog ooit die wet kon vervul en 100% toepas nie. Dis hoekom het nodig was vir Jesus om aarde toe te kom, om te kom sterf vir die sonde van die mens. Om hy pak slaat te vat wat ons verdien, want ons kom nie uit by wat God gesê het ons moet doen nie. Hulle allemaal het geweet. So Jesus sê toe vir hulle, luister Tom, Jesus, ek praat nie eers van die volke wat oor jou geheers het en jou gebruik het as 'n slaaf nie. Ek praat net van nou jou persoonlike lewe. Jy is een slaaf as jy nie elke wet onderhou nie. Jy is nie vry nie. Jy het bevryding nodig. Die wêreld is donker en hy het 'n lig nodig, met ander woorde. In my en jou geval, hoe dit van toepassing is, het ons mense lief soos die Here my lief het? Ek het so pas vir julle gesê, ek kry dit nie so lekker reg, soos wat die Here dit met my reg kry nie. Hy staan nie by my en hy los my nooit. Ek los. Ek beweeg aan as ek voel een ou staartkoppig. Het ek dieselfde geduld en verdraagsaamheid soos hy my lief het, gee ek ook om soos hy my lief het. Is ek so makkelijk om te vergewe soos hy my vergewe? Of vertel ek vir myself een story oor hoekom ek nie hoef te vergewe nie? Anders as jy my story ken en jy weet wat hulle aan my gedoen het, sal jy hulle ook nie vergewe nie. Wel, ek wil vir jou sê, Jesus ken jou story. En hy het nog steeds hierdie gesê. Wat beteken, ons verskonings verskoon ons van liefde vir mense. Jy kan jou huwelik wegverskoon. Jy kan 'n verhouding met jou kinders wegverskoon. Jy kan nooit 'n verskil in die lewe maak nie as gevolg van jou verskonings. Net as gevolg van hoeveel seer jy nou al gekry het deur verhoudings. Dis hoe erg het is. En Jesus sê toe hierdie volgende woorde, hy sê, eers as die seun julle vry maak, sal julle werklik vry wees. Vry waarvan? Vry om eerlik te kan herken wat die regte rede is vir my verskoning. Ek is impulsief. Ek is lui. Ek het geen selfbeheersing nie. Ek lei aan depressie. Ek is eintlik nie seker nie. Vry om dit te kan doen.
Maar vry hom ook dan die pa te wees vir jou kinders, wat jy veronderstel is om te wees, of die ma vir jou kinders, of die man vir jou vrou, en jou vrou vir jou man. Vry om te doen wat die Here jou hiervoor gesit het om hier te wees. Dis wat sy vry van praat. Vry. So die vraag vir oggend wat ek jou wil vra is, kan jy sien jy is verkeerd? Kan jy sien dat jy dalk vandag vasgehou word deur 'n klomp goed in jou lewe? Dis belangrik om te sien. As jy hierdie nie sien nie, wat ander mense sien, is jy besig net eintlik om jou die reputasie wat jy wil behou, eintlik net nog te verloor. As jy dit nie sien nie. En jy is nergens jy nog pad nie. Jy groei nie. En die waarheid is, as jy nie kan sien dat jy verkeerd is nie, sal jy verkeerd wees die rest van jou lewe. Ons het 'n gesegde wat ons sê, party mense word groot sonder om groot te word. Weet nie of jy al ooit daarvan gehoor het nie. Maar jy kan verkeerd wees vir die rest van jou lewe. En ek dink nie enig iemand wil dit wees nie. Dink jy iemand wil al ooit dit gewees is nie. Daar's 'n beter pad. Daar's 'n beter pad. So hier's wat Jesus gesê het opgesom. Ek is die lig vir die wêreld. Maar die wêreld is donker. Jy is donker. Ons donker in jou lewe. Wie my volg, hoor en doen. Met ander woorde, die wat luister, sal nooit in die duisternis lewe nie, maar sal die lig hê wat lewe gee. As jy aan my woorde getrou bly, is jy waarlik my disippels. Disippel beteken volgeling. Dan is jy eers 'n volgeling. Jy's nie 'n volgeling omdat jy sê ek glo nie en hy's die lig nie en ja, alles is reg en is 'n goeie idee nie. Mens noem dit 'n gelowige. Mens noem dit nie 'n volgeling nie. En jy sal die waarheid ken en die waarheid sal jou vrymaak. Eers as jy 'n volgeling is. En die volgende reaksie wat die mense toe nou het wat na Jesus toe luister, is presies die reaksie wat ons baie keer doen. En hierdie is die reaksie waarvoor ons regtig moet baie versigtig wees in ons lewe. Hulle het toe klippe opgetel om hom daarmee te gooi. Kom ons gooi hom dood. Dit is gelykstaande aan hy staan buite jou muur waar jy jouself toe gebou het in 'n donker gat waar jy nêrens in op pad is nie. Jy lieg nog steeds vir jouself. En hy nooi jou daar uit en hy sê vir jou, ek sien wat in jou lewe gebeur, daar's iets beters vir jou. En al wat jy sê is, ek kan nie en ek gaan nie. En jy raak al hoe harder. Jy verdedig jouself. Tel klippe op. En jy kom nie daar uit nie. Dis presies dieselfde. Ons dink hulle is belaglik, maar ons doen dit ook. Ek kan nie hierdie hoor en dit doen nie, dis net te konfronterend. Ek wil nie my lewe rondom Jesus reël nie. Dis belaglik om te dink ek moet doen wat hy vir my sê om te doen. Maar ek sê vir jou, hy weet beter as wat jy weet. En hy het vir jou baie mooier in stoor as wat jy vir jouself in stoor het. Hierdie is nie 'n oomblik van ek word 'n Christen nie. Hierdie is 'n proses van ek besluit elke dag om Jesus te volg. Om Jesus te volg. Is dit moontlik dat jy uitmis omdat jy jouself toegebou het met verskonings? En die antwoord is ja. En hy nooi jou vir oggend, want eers as die Seun julle vry maak, sê julle werklik vry wees. Vry wees om eerlik te wees. Hy is die lig vir die lewe. Hy is die waarheid wat al die leuns uit ons lewe uitvat. As jy vandag sit en wonder, hoe gaan ek my probleme in my lewe oplos? Hoe gaan ek begin beleef dat hierdie lewe is die moeite werd om te leef en dit is nie net die hele tyd so moeilik nie. En ek beleef verligting. En ek beleef regte rigting. En ek maak 'n verskil in hierdie wêreld, gaan jy moet volg. Maar nie voor dan nie. En is regtig tyd dat ons op met ons verskonings. Is regtig tyd dat ons op begin volg. Ek weet nie wanneer het ons begin nie. En ek weet nie wanneer hy ons op nie. Maar ek hoop regtig, dis voor ons laaste asem uitblaas. Ter wille van ons elkeen. Ek hoop regtig so. En as jy vanoggend alles wat ek tot nou gesê het gemis het, en ek het jou dalk verveel met my simbolieke manier van kommunikeer en my teologie, het ek 'n laaste manier om dit vir jou te wys. En ek hoop jy vang dit nou. Want hierdie is so belangrik, ons moet dit nie mis nie. Hemelse Vader, ons het U so nodig in ons lewe.
As gevolg van hoe ons besig is om in ons koppe met onszelf te werk, Here. Hoe ons na onszelf kyk. Ons het nodig om vry te wees, om te wees wie ons gemaak het om te wees. Help ons om vry te kom, Here, om los te kom. Here, gee ons die ywer en gee ons die Heilige Gees die krag om te sê nee en ja vir U. Om te luister, Here, elkeen van ons. Mag ons wees wie ons geskaap het om te wees. Mag ons alles bereik wat U vir ons beplan, Here. Mag ons regtig 'n verskil deur ons in hierdie wêreld gebeur. Mag ons gesond word. Mag ons bereid wees om te erken waar ons nie wil gaan nie. Mag ons leer juis wat ons moet leer om los te kom. Mag ons die waarheid ken en mag het ons vry maak. Ons bid dit in U naam alleen. Amen. Mag ons oorgee en Jesus volg. Mag die lig van die wêreld ons uit die duisternis uitlei. Mag ons vrygemaak word en werklik vry wees. En almal sê Amen. Dankie dat jy hier was.